My Bybel sê hy het aan ons gedink in ons vernedering. Kan ek weer lees? Hy het aan ons gedink in ons vernedering. Kan ek dit vir die derde keer lees? Belangrik. Hy het aan ons gedink in ons vernedering. Die skrif gaan verder en sê aan sy liefde is daar geen einde. Ek mag vanoggend op my laagste is. Die wêreld mag my verlede vanoggend in hulle hande hou vas, maar die skrif sê hy het. It is not the opinion of somebody. Dat wat belangrik is vanoggend nie. Wat vanoggend belangrik is, wat sê die Here? Hy sê die gedagte red, die breek ek nie af nie. Die lam wat, oh, met wie praat ek in hierdie tabernakel? Dis David wat skryf hier. Ek wil vir iemand sê, I may be low, I may be broken, but I'm not yet defeated. Sê vir jou neighbor, jy mag my verlede ken, jy mag my swakheid ken, maar solank as wat die Here aan my dink, I don't care of the opinions of people, solank ons is hartseer, ons moet nou en dan verlaat oor liefde van mense wat koud geword het. Maar hoor wat sê die skrif, in sy liefde is daar geen. Oh, Here my siel. Kan ek hierdie ding persoonlik maak? Kan ek hom persoonlik maak? Wanneer jy jou laagte is, dan sê mense nee, kyk, dis nou klaar met hom. En dis klaar met haar. Maar min weet hulle, dis dan wees in my swakheid sê Paulus, wat sy krag geopenbaar word. Wat wil weer sê, wanneer jy jou swakheid was nie om jou te knak nie. Jou swakheid was nie om jou in die skande te steek nie. Jou swakheid was 'n oomblik vir jou en hom alleen. Jy sien, soms as ons nou op en af, dan kry ons nie 'n geleentheid met ons maker nie. Dan laat God toe. Die Bybel sê, in the midst of the angels, there was Lucifer standing. En God vra vir hom, hoe het jy hier ingekom? Maar hoor wat sê Lucifer, I came for one man. Hoor wat sê vir God? Hy sê, as jou moet beroof van alles, glo vir my, nee, hy sal jou nie so wonderful dien, soos hy jou nou dien. Nee, man, hoor jy wat ek sê? As hy al verloor, sal hy nie, maar die Bybel sê, Job kom al hierdie snaakse goed oor. Sy eie vrou sê, kom vervloek jou nie maar, en dan sterwe jy nie. Maar hoor wat sê Job, al sit ek op die ashoop, al sit ek in die laagtes, my Here leef, al kom hy nie vandag deur nie, maar hy bly die Here. Al voorsien hy nie, nou nie, maar hy bly die Here. Al bid hy werk nie, hy bly. Ek wil klaarmaak. Kan ek klaarmaak, familie? As 'n voorreg vir my om volgende te kan praat. En baie van ons sit in die huis van die Here, maar ons is stuk.